Radio Fynbos is dan nou vanmiddag hier by Suster Solies kuil en sy is dan van Fynbos Apteek hier by die kliniek betrokke. Nou Suster Solies, ons weet ons is in Oktober maand die bewusmaking van borskanker ook en ons wil net so bietjie met jou gesels daaroor. Jy gee altyd van soveel goeie inligting en raad en so vertrou Radio Fynbos gaan dit weer die keer wees. Baie dankie Dr. Leonie weer eens vir die geleentheid. Ja, ons gesels oor borskanker maand. Almal van ons ken iemand of weet van iemand in ons binnekring wat borskanker het. Naas die melanoomkanker, wat dan nou 'n vorm van velkanker is borskanker die tweede algemeenste kanker wat by vroue voorkom. Volgens die Kankervereniging van Suid-Afrika, wat dan ook bekend staan as KANSA, loop elke een uit 27 vroue die risiko om borskanker te kry. Mans kan natuurlik dan ook met borskanker gediagnoseer word, maar dit is gewoonlik soos 1 uit 100 uit waar die vrouens se getal dan nou baie hoër is. En Suster Solies, ek dink ons moet ook net die vraag vra, maar wat is borskanker? So Leonie, ja, borskanker is 'n kwartaardige gewas wat ontstaan weens die ongekontroleerde en die onbeheerste groei en die vermenigvuldiging van 'n sel in die bors wat reeds veranderinge ondergaan het. Die verandering, of soos ons dit ook noem, die mutasie, is die proses waardeur 'n blywende verandering in die erflike materiaal van 'n sel aangebring word. Hoewel die gewas aanvanklik net die bors affekteer, kan borskanker dan versprei wanneer selle uit die gewas ontsnap en die bloed en die limstelsel versprei na ander dele van die liggaam, soos ook die longe en die skelet, wat die vermenigvuldiging en ander gewasse dan nou vorm. Die proses word dan genoem metastase of uitsaaiings, soos ons wel bekend daarmee is. Volgens die Wêreldgesondheidsorganisasie, die WHO, sal die meeste mense geen simptome ervaar wanneer kanker nog in sy vroeë stadium is nie. Ongeveer 4% van borskanker gevalle is geneties en 96% deur ander risikofaktore. Alhoewel borskanker nie voorkom kan word nie, kan dit 'n risiko daarvan bestuur word. En wat is dan hierdie risikofaktore, Suster Solies? Wel, die vroue loop 'n groter risiko in vergelyking met mans, alhoewel borskanker mans ook affekteer. Vroue wat geen kinders het nie, en dan ook die vroue wat nie geborsvoed het nie, is baie hoë risikofaktore. Dan is daar familiegeskiedenis. Die risiko om borskanker te ontwikkel is groter in vrouens met bloedverwante wat borskanker gehad het. Dit kan bloedverwante soos aan die moeder of vaderkant van die familie wees. 'n Vrou se risiko om borskanker te ontwikkel verdubbel as haar ma of haar suster borskanker gehad het en is selfs nog groter as die ma of suster die siekte voor die menopausal gedeelte van haar lewe ontwikkel het. Genetiese faktore. 5 tot 10% van borskanker hou verband met mutasie weer eens. Dit is die proses waardeur 'n blywende verandering in die erflike materiaal van 'n sel aangebring word in sekere gene. Daar is dan ook gevind dat daar 2 gene genoem, die BRCA1, die BRCA2, 'n rol speel in familielede wat borskanker veral by jong vroue het. Toetse kan gedoen word om hierdie mutasie van hierdie gene vroegtydig dan nou op te spoor. Nog hoë risikofaktore is die lewenstyl. Alkoholisme, die hoë inname van alkohol, 2/3 of 2 tot 3 drankies per dag kan byvoorbeeld 'n vrou se risiko om borskanker te ontwikkel met tot 25% verhoog. Alkoholinname verhoog ook die sirkulasie van die hormoon estrogen. Daar is terselfdertyd 'n sterk verband gevind tussen die hoeveelheid gewig wat 'n vrou van die ouderdom van 18 aansit en die ontwikkeling van borskanker na menopause. Vroue wie se gewig met 20
plus minus 20 kilogram of ewen meer, se risiko verdubbel. Die verhoogde risiko hou verband met die verhoogde estrogeenvlakke, omdat liggaamsvet na menopause die hoofbron van estrogen is, en hoe swaarder 'n vrou weeg dan, hoe hoër is haar risiko in estrogeenvlakke. Is daar dan iets soos potensiële simptome vir borskanker, Suster Solis? Ja, Leonie, daar is verseker 'n ongewone knop of verdikking in die bors. Die knop is gewoonlik ferm en hy's onreëlmatig in vorm en kan aan die dieper weefsel binne die bors of vel vassit. Verandering in die grootte van die bors, onnatuurlike rimpeling of verandering in die kleur, die tekstuur van die vel. Ons verwys baie keer daarna as die lemoenskilvel of rooiheid, en dit mag ook geswel wees rondom die borste. Verandering in die voorkoms van die tepel, soos 'n ingetrekte tepel of 'n skubbeagtigheid en afskilfering van die vel rondom die tepel. Abnormale of bloederige vloeistof wat uit die tepel kan suiwer, dis ook simptome van borskanker, en dan swelling in die boarm of in die armgeholte net onderkant die bors kan ook simptome wees. En dan vroeë opsporing en diagnose, watter rol speel dit, Suster Solis? Wel, in ons mediese veld het ons altyd geleer en geweet dat hoe vroeër, hoe beter. So vroeë opsporing en diagnose van borskanker is lewensbelangrik vir die geslaagde hantering van hierdie siekte. Hoe kleiner die gewas is wanneer dit opgespoor en verwyder word, natuurlik hoe beter is die kans dan dat dit nog nie uitgesaai het nie en na ander dele van die liggaam versprei het nie. So baie belangrik is natuurlik jou selfondersoeke. Vrouens word aangeraai om vanaf die ouderdom van 20 jaar gereeld selfondersoek van die borste te doen, veral na haar menstruasiesiklus ook. Doen die volgende bewegings en dan ook, ek gaan vra dat Dr. Leonie vir ons die metode hoe om dit te doen later aan die einde van die program ook sal plaas, dat hulle mooi die instruksies kan sien. Doen die volgende bewegings vir enige abdominaliteite in jou borste en voel en kyk dan vir tekens, beweeg op en af met jou hand oor jou borste, doen sirkelbewegings, kyk na jou borste voor 'n spieël vir knoppe of dimpels, kyk dan ook uit vir die kleur of die tekstuurverandering aan jou borste, kyk of jou tepels van vorm verander het, of daar vloeistof uitlek, of die tepel ook wel verkleur het. 'n Breast light apparaat kan gebruik word om borsbewustheid te verhoog tussen die professionele toetse wat dan nou mammogramme is. Hierdie apparaat word gebruik in 'n donker vertrek en dit word gebruik om te kyk vir donker weefsel of kolle, maar dit vervang nie die mammogram of die ultraklanke nie. Ons besit wel ook so 'n breast light apparaat by Fynbos apteek, en as vrouens wou kan in belangstel, kan hulle kom en ons kan daarna kyk onder 'n donker vertrek. Hierdie dan weer eens selfs vir die aanduiding van donker kolle of die verdikking van die bors. So dit vervang nie, dit is net 'n tydelike manier om vroeë opsporing wel waar te neem. Suster Solis, as ons nou self ondersoek gedoen het, is daar dan nou ander ondersoeke ook by dit wat gedoen kan word? Ja, Leonie, dit volg maar natuurlik op met die mammogramme. Die meeste riglyne beveel aan dat vroue tussen die ouderdom van 40 en 44 die opsie het om jaarliks te begin. Dis nou behalwe nou natuurlik die selfondersoek elke maand. En dan vroue tussen die ouderdom van 45 en 54 jaarliks gaan vir 'n mammogram, en vrouens ouer as 54 elke 2 jaar dit kan doen, alhoewel jaarlikse toetse ook 'n opsie is, indien risikofaktore in ag geneem word, veral as daar ook 'n familiegeskiedenis was. Dit is dan ook belangrik om met jou dokter te praat, om die regte skedule vir jou te bepaal. En wat sou so 'n behandeling dan behels het?
Wel, behandeling van borskanker is verskeie opsies om vas te stel of die kanker versprei het, word die klere of die nodules onder die arm verwyder vir patologiese ontleding gestuur. As daar kankerselle in die klere teenwoordig is dit 'n aanduiding dat die kanker wel versprei is. Behandelende chirurgie toenemend gebruik in die hantering van vroeë borskanker. Behoudende chirurgie is geskik vir vroeë borskanker of borskanker in situ, kanker wat dan tot die voering van kleiner buisies beperk is, maar dit kan ook oorweeg word vir stadium 1, 2 en 3 borskanker. Borskankers word eintlik verdeel in 4, maar ons noem nou maar net die 1 en die 2. Dit behels selfs die verwydering van die knop in die bors en die limfkliere onder die arm en nie die verwydering van die hele bors nie. Die behandeling word opgevolg met 'n kursus van bestraling. So gevorderde kanker dan hier, die behandeling vir daai gevorderde kanker of terwyl borskanker wat versprei is nie soseer op genesing gerig nie, maar op die doeltreffende beheer van die siekte en die lewensgehalte van die pasiënt. Dit behels gewoonlik ook dan chirurgie, wat ons noem 'n mastektomie, wat dan die verwyding van die hele bors is. Bestraling en chemotherapie. Chemotherapie verwys dan na middels wat gebruik word om kankerselle te vernietig. Die middels word gewoonlik binne aas toegedien, maar kan ook mondeliks ingeneem word. In sommige gevalle word chemotherapie voor chirurgiese toediening ten einde gewas te laat krimp, sodat dit makliker verwyder kan word. Bestraling of radioterapie word gebruik om kankerselle te krimp of te vernietig. Die bestraling kan van buite die liggaam gedoen word of deur middel van radioaktiewe materiaal wat regstreeks in die gewas geplaas word. Eksterne bestraling word meestal gebruik om borskanker dan nou hier te behandel. En borskanker by mans, is daar so iets wat ook kan voorkom? Ja, Leonie, verseker is die man nie kwytgeskeld hier nie. Borskanker kan wel algemeen by vroue gesien word, dis meer algemeen by jou vrou, maar daar is ook kanse dat dit ook by die man kan voorkom. Redes hiervoor is dat daar ook by die man borsweefsel teenwoordig is. Die voorkoms van borste is soortgelyk aan die van 'n meisie voor adolessensie. Mans borskanker is algemeen by die ouer mans, maar dit kan ook by mans van enige ouderdomsgroep voorkom. Manlike borskanker het 'n redelike moontlikheid van genesing wanneer dit in 'n vroeë stadium gediagnoseer word. En simptome van manlike borskanker, wat is dan soortgelyk van dit as wat by vroue gesien kan word? Ja, soos jy noem, daar is 'n soortgelyke simptome, maar die man is dan ook 'n pynlose knop in sy bors, swelling of massa in hierdie borsweefsel, vergrote limfknope in die oksel of by die nek, veranderinge in die are rondom die bors, soos die rimpeling en ook die skibbeling of rooiheid van die bors of die tepel. Vloeistofafskeiding uit die tepel, wat dan ook dieselfde is by die vrou, tepels wat na binne draai, rooiheid in en rondom tepel wat gevoelig mag wees. En Suster Solies, hoe word borskanker dan by mans gediagnoseer? Goed, by die toetse wat gedoen word by mans is soortgelyk aan die wat by vroue ondergaan. Na 'n kliniese ondersoek wat dan deur 'n dokter gedoen gaan word, word hy aangeraai om toetse te ondergaan, soos byvoorbeeld 'n mammogram, selfde in die vrou, en ook ultraklank en in seldsame gevalle 'n MRI-skadering kan gedoen word. 'n Kernbiopsie van die knop kan gestuur word vir ontleding om vas te stel of dit wel kanker is en of dit ook net 'n tipe knop is. 'n CT-skandering kan ook gedoen word van die hele liggaam om hierdie dan ook vas te stel. Is daar dan iets soos risikofaktore wat borskanker by mans is? Ja, Leonie, verseker is daar faktore by mans wat effe verskil van die vrou. Vetsug. Vetsug beïnvloed eintlik die gesondheid van beide die mans en die vrouens op verskeie maniere.
Een daarvan is 'n verhoogde vlakke van produksie van die hormoon estrogen in die liggaam wat lei tot die ontwikkeling van borskanker. Lewersiektes, nie laat die vrou nie, maar ja, kom ons praat oor die man. Lewersirose is 'n laat stadium van fibrose. Dit is dan die littekens in die lewer wat verhoog die vlakke van die vroulike hormoon en verlaag die manlike hormoon by mans, wat hulle in groter risiko maak om borskanker dan te kry. Hulle het ook 'n familiegeskiedenis. As 'n nabye familielid of iemand van jou familie borskanker gehad het, loop jy 'n groter risiko om ook borskanker te ontwikkel. Dan het ons die testikulêre chirurgie of siektes. Vorige operasies aan die testikels of siektes daarvan hou verband. Kan ook 'n risiko vir borskanker verhoog. Dan het ons die Klinefelter syndroom by die man. Mans het 'n XY geslagskromosome. In hierdie genetiese syndroom word hulle gebore met 'n ekstra X kromosoom wat hulle dan nou die 3X syndroom wat abnormaliteite ontwikkel van die testikels. Hierdie word dan daardeur veroorsaak deur hierdie 3X syndroom. Dit produseer dan ook 'n minder hoeveelheid androgeen. Dit is die manlike hormoon en 'n oormatige hoeveelheid vroulike hormoon, die estrogen. 'n Verhoogde hoeveelheid van die vroulike hormoon estrogen veroorsaak dan ook sommige mans om dan nou borskanker te ontwikkel. Suster Solies, hoe word mans dan vir borskanker behandel? Wel, die behandeling en die opsies vir borskanker by mans is soortgelyk aan die van vroue, chirurgie. Daar is hoofsaaklik 2 prosedures wat onder 'n chirurgie uitgevoer word en dit is dan ook die mastektomie en die sinatiel limfklier biopsie. Die mastektomie is die borsweefsel word met die tepel en die alveoli, dis die area rondom die tepel, word chirurgies dan verwyder. Die sinatiel lymfknoop biopsie, die dokter sal die lymfknope identifiseer waar kanker eerste sal versprei. Hierdie lymfknope sal dan uitgehaal word vir 'n biopsie en gekyk word of kanker versprei het of dan nie. As geen kankerselle in hierdie lymfknope gevind word nie, beteken dit dat kanker nie verder as die borsweefsel versprei het nie. As kankerselle wel gevind word meer lymfknope uitgeneem vir 'n biopsie en ontleed. Dan kry jy ook dan natuurlik die chemoterapie. Medikasie word gebruik om die kankerselle in die borsweefsel te vernietig. Die medikasie word in die vorm van pille geneem of dit kan binne aas ook toegeneem word en dit is dan nou in beide mans en vroue. Wat sou dan voorsorgmaatreëls wees vir borskanker by mans? Wel, hulle het 'n korter lys as die vroue, maar vroeër diagnose van borskanker kan help om dit te voorkom, as dit verder kan versprei. As 'n geskiedenis van die borskanker in u familie het, moet u uself gereeld vir simptome en tekens laat ondersoek. Genetiese toetse kan in sulke situasie dan ook nuttig wees. Ander faktore wat help om ontwikkeling van die manlike borskanker te voorkom, sluit dan nou natuurlik die hele ou storie van 'n gesonde, gebalanseerde dieet, gesonde liggaamsgewig, met ander woorde dan gereelde oefening, beperk of matig gebruik van alkohol en rookgewoontes, gereelde gesondheidsondersoeke na die testikulêre siektes of chirurgie wat voorheen gehad is, en dan beide net met mans en vrouens kan die skadelike BRCA1 en die BRCA2 geen mutasie erf wat tot 'n klas gene bekend as die tumoronderdrukkers behoort en 'n verhoogde risiko vir borskanker dan nou inhou. Genetiese berading kan geraadpleeg word en kankersiftingsprogramme kan ook dan nog gevolg word. Dan net interessantheidshalwe, ons het genoem oor die kankerbewustheidsmaand en dan ons familie of ons Blondbos apteek in die dorp. Ek gee net die eer en erkenning aan Suster Katu dan nou daar vir die neem van haar eie inisiatief met die reël van 'n mobiele fasiliteite
elke 3 maandeliks vir die neem van mammogramme in Stilbaai teen 'n redelike bekosbare tarief. Miskien kan Dr. Leonie dan vir ons moontlik ook hier dan nou uitbrei, aangesien sy by Suster Katoo se besoek was gedurende een van hierdie mobiele besoek tydens die maand van Oktober. Ja, die mense sou gesien het, Suster Solies, dat die by Blombos apteek, kan meer sê daar oorkant Pep Stores, was die Radiant Mammogram kliniek. Nou TLC en hulle het hande gevat, en dan was so besoek R1200 gewees, dan het daar ook dan 'n groot skenking gekom vanaf Harry Labs af, waar hulle 30 mense so kon gehelp het, wat dan nou nie 'n mediese fonds het nie. So hierdie bedrag was dan R1200 gewees. Ons kan ook net noem, daar was ook nogal verwarring gewees, wat mense gesê dit moes vooraf betaal geword het, wat glad nie so was nie. Jy het daar gekom en dan was hierdie ondersoek gedoen, en jy sal nou self weet dat Radiant Lab ook die goeie toerusting het, alles net soos wat hulle by mammogramme dit sou gedoen het. Nou hierdie projek was dan ook, kan jy maar sê, baie aangevuur deur Anel Besuinenhout, en soos wat ons afry in die strate van Stilbaai, sal julle ook sien dat die bome pink met lap toegebind is, en dan kan besighede ook betrokke raak om dan so 'n boom te borg. En dan die 16de was Radiant Mammogram kliniek dan nie gewees, en die 17de kon mense dan hulle hare geskeer het vir die projek, of hulle hare gekleer het, en daar die R50 het dan net so gegaan na Kansa toe. So ons wil net ook vir elkeen sê baie dankie, wat enigsins, maak nie saak in watter dorp nie, maak nie saak waar in die land nie, wat so projek ondersteun. Toe ek daar was, het ek iets besef, 'n mens kan nie altyd almal help nie, maar elke bietjie wat ons bydra is, sê maar net ook, ons sien mense raak, wat deur kanker besig is om te veg, en ons dink ook aan hulle wat mense verloor het in kanker. En dit is maar wat ons net kan sê, Suster Solies, baie, baie dankie ook vir jou aandeel, wat soveel volledig en breedvoerig is vir mense wat kan kyk, wat is die diagnose, wat is die behandeling, en ek dink die grootste wat ons vir mense net kan sê is, hulle moenie bang wees nie, want terwyl ek hier gesit het, wat ek net ervaar het is, hoe gou 'n mens net gaan om die toets te kan doen, hoe gou kan 'n mens ook die waarheid weet en met die behandeling kan begin. 'n Ware woorde, Leonie, en ja, ook baie dankie vir jou bydra by die bywoning, en dan natuurlik die inligting wat jy vir ons bymekaar sit en dit tentoonstel vir wie ook al belangstel om daarna te gaan kyk. Baie dankie. As sy Radio Fynbos luisteraars, ons was dan nou in gesprek gewees met Suster Solies Kuil. Sy is dan hierso by Fynbos apteek by die kliniek, en jy kan haar besoek, en sy gaan ook vir jou meer raad kan gee daaromtrent. Dankie, mooi naweek.